Om in geloof te lewe is soos om in 'n arendskool te wees waarin jy leer vlieg. In 'n stadium begin 'n arend sy kleintjies leer om te vlieg. Hulle is immers mos daarom arende en nie hoenders nie. Nou ons lees die waarneming van die skrywer van Deuteronomium as hy skryf in Deuteronomium 32 vers 11 tot 12. Soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop, oor hulle fladder en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei. Soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so het die Here, net hy alleen, sy volk gelei. Ek gaan vir jou net so vier gedagtes hier rondom gee. Die eerste een is, as dinge in die lewe vir jou nou uiters ongemaklik is, is dit eintlik die tyd waarin jy leer vlieg. 'N Mens leer nie vlieg wanneer kos vir jou aangedra word en jy veilig en knus in jou nes bly sit nie. Dis nou die tyd om nie dieper in die nes in te gaan nie, maar die geleentheid aan te gryp om te leer vlieg, want sodoende versterk dit jou geloofsvlerke. Die tweede gedagte, wanneer jy nou die risiko van geloof beleef, die waagsaam met God, is die Bybelse versekering dat God jou nie alleen laat nie. Net soos hierdie beeld wat die skrywer gebruik het om dan te kom sê, God beskerm ons deur ons op te vang op sy vlerke en ons veilig weer tuis te bring. Derdens, dis 'n proses van leer waarmee jy besig is. So jy gaan elke dag deur hierdie leerervaring tot jou vlerke sterk genoeg is om saam met Jesus, by wyse van Spreuke, te vlieg. Maar weet dit, elke dag word jou geloofsvlerke sterker en groei jy in jou vertroue en jou vermoëns om God te vertrou en God se nabye sorg te beleef. Vierdens, God bedoel dit goed met jou groei. Ons dink dikwels God is besig om ons te benadeel, maar die situasie vir groei is vir my en jou ons beste situasie om in te groei. Dis ongemaklik, maar dit bring oorwinning. So, kom ons lees nou die teks nou net 'n bietjie meer persoonlik. Soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop, oor hulle fladder en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei. Soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so is die Here, net hy alleen, besig om my en jou te lei. Leef geïnspireerd.